Ongelukkig is pa se vervaldatums op hulle slaai nie sharp nie. As jy op my standaard nie. So ek gaan my eie slaai maak. En ek het nou klaar besluit I'm only gonna do one salad. En dan gaan ek 'n braaibroodjie maak terwyl die kole mos nou aan die gang is. Gaan ek 'n braaibroodjie maak. Ek het lank as 'n braaibroodjie op die van die rooster af geëet. Ooh, the sun is sunning. The sun is shining. The weather is nice. So ja, so kom ons gaan huis toe. Dat ek gaan net een slaai maak. Ek gaan nie nou hier klomp kos maak nie vandag nie. Nooit. Ek het 'n lekker slaaitjie gemaak. Waar is die pot ook klaar? Lekker slaaitjie. As die yellow peppers in, red peppers, orange peppers, tamatie, komkommer en net 'n reepie van 'n ui. Klomp pepers, klomp pepers. En ja, sout, suiker, klomp peper en natuurlik asyn. Die ribbetjies het ek vir net 20 minute in die pressure cooker gehad. Dis die eerste batch. Dis iemand se bak wat ek natuurlik vir myself gevat het. Daar kan jy nou, die hoeveelheid ribbetjies nou sien. Dis 'n dubbele laag. Het was vir 20 minute in die pressure cooker en nou gaan ek dit op die vuur, net 'n 1 en 'n 2. En dan sê af, ek moet dit self braai op die vuur, otherwise vreet die klong het op. Ons almal weet hoe lyk noedels. Die is tannie Charlotte se bak, my gewese tannie. Ek gaan gou die noedels slaai maak. Red pepper, yellow pepper, orange pepper. And a generous amount of cheese because, yeah, we love cheese. En dan tuna. Ja, ons eet vis en vleis. Don't play with us. Ek vat altyd vegetable because I don't like the in water one. I'm going to use a heaped tablespoon of this. This is so good. Ooh, very, very good. Die bak is te klein. Tannie Charlotte, jou bak is te klein nou. Julle, dis al die souse, alle wit souse wat in my kas is, yskas is, wat ek bymekaar gegooi het. Dis maar die mayonnaise, pot van die mayonnaise is op. Ek moet dit nou oorsit in 'n ander bak en dit roer. There you go. Ek moes dit oorsit in 'n baie groter bak. Julle het my nog gesien wat alles daarin is, né? And because of the acidity of the mayo, I added a little bit of sugar. Just a pinch of sugar. And I garnished it with mixed dry herbs. That's going to be so lekker. Ooh, I'm not even making a joke. Nou ja, toe. En nou gaan ek die braaibroodjies maak. En vir braaibroodjies het ons mos nou nodig die chutney. Butter makes everything better. Onion, tomatoes and the cheese. En natuurlik 'n loaf of bread. Ek wens julle kan ruik hoe lekker ruik die goed. Kyk hier. Julle het gesien 'n skaap, né? Julle het gesien 'n skaap, kyk hier. Die goed val uit mekaar uit. Doeksag. Banna. Daar is die braaibroodjies. Julle dis die hele dag kos maak, weet wie besluit? Wie nie. Also 3, 6, 9. Dis 9, 12 broodjies, I don't know. Die besluit werk nie vir my nie. Ha. Is net 9 broodjies en die wind wys so. Now we're going to assemble. Slaai. Ek weet nie wie gaan al die skottelgoed was julle, maar ek gaan nou gaan slaap. I'm not the one. Ah ah, I'm not the one. Die hele dag kos maak er weer vir my nie. Ah ah, never.